Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker, is 'n voorreg dat jy hierdie pad saam met ons as 'n gemeente stap, waar ons groei in God se droom vir ons, God se plan vir ons, God se toekomsverwagting vir ons. Ons het sê jy moet gedoop wees in blydskap, maar in liefde, maar daar's nog eene, gedoop in blydskap. En die woordjie wat uitgestaan het is in daai Handelinge 2:42 wat sê met groot entoesiasme het hulle die Here gedien. Nou daar's nog 'n vers wat dit bevestig, Romeine 15:13 sê, ek bid dat die God wat aan ons 'n toekomsverwagting gee, deur die geloof julle lewens met blydskap en vrede sal vul. Ja, mag julle lewens tot oorlopends toe vol verwagting word deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Weer 'n keer die hoe. Hoe werk God in jou en my lewe? Deur die Heilige Gees. Ek kan dit nie genoeg sê nie. Die Paasfees is fantasties. Jesus gee sy lewe vir ons aan die kruis. Hy was ons skoon, ons sonde word vergewe. Jy word herstel tot jou verhouding met die Vader. Maar hoe ek en jy elke dag leef, is deur die Heilige Gees. Is deur die inwoning van Pinkster binne in jou en my. En daarom vol van die Heilige Gees. Maar hy sê, hierdie Heilige Gees sal ons ook volmaak van blydskap, entoesiasme, energie, entheos, né, om in God te wees en God in my. Entheos, om vol te wees van daai entoesiasme. Laaste woorde daaroor. Het jy al iemand teëgekom wat vol is van entoesiasme? Dis aansteeklik, nê. Dis net 'n rukkie, dan smile jy ook en dan lag jy ook en dan voel jy ook beter oor die lewe, want daai persoon se energie en entoesiasme tel almal in die kamer op. Dis hoe elke geesvervulde Christen moet wees. Ons moet vandag aansteeklik wees. Ons moet vandag almal om ons optel met ons gedoop in blydskap lewe. As jy het kort vandag, bid saam met my, vra saam met my, sê Here, ek is nie tevrede totdat U my lewe volmaak met entoesiasme, blydskap, die vreugde van God wat alle verstand te bowe gaan. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, doop ons vandag, vul ons vandag met U self. Pour your spirit out. Empty yourself in us. Here, en ons sal oorloop van strome van lewende water, oorloop van blydskap, oorloop van krag en energie, oorloop van entheos, in God wees. Dankie daarvoor. Here, ek bid vir elke mens wat struggle, wat swaar kry, wat negatief, wat moeilik is. Dis die maandeinde, dis rekeninge, dis vrese. Ek bid dat U hulle nou sal vul met U self en 'n nuwe blydskap en 'n nuwe energie sal in hulle lewe loskom. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.